Hallo en baie welkom by ons eerste groot Sondag van 2017. Ek hoop dat jy 'n ongelooflike Kersseisoen gehad het. Van my, Anton en Verlien wil ons vir elkeen van julle 'n baie geseënde 2017 toewens. Mag dit regtig 'n spesiale jaar vir jou en jou gesin wees. Ons is baie opgewonde wat hierdie jaar vir ons in die gemeente voorlê en ons skop sommer met 'n spoed af. So spit jou ore vir alles wat gebeur in die volgende paar weke hier by ons. Kom ons begin sommer by al ons nuwe lidmate wat vanoggend by ons aansluit. 'n Baie spesiale welkom aan elkeen van julle. Ons glo dat julle sommer van vandag af regtig gemaklik sal voel en 'n geestelike tuiste hier by ons sal vind. Ek weet dat dit nogal oorweldigend kan wees om by 'n nuwe gemeente in te skakel, maar ons wil dit vir jou so maklik as moontlik maak. Kom maak asseblief na die diens 'n draai by die toonbank in die ingangsportaal sodat ons jou kan ontmoet en vir jou al die inligting kan gee wat jy nodig het. Jy is ook welkom om na die diens 'n lekker koppie koffie te kom drink en van die ouer lidmate in die gemeente te ontmoet. Die koffie is goed, ek beloof. Jip Kids en Switch begin ook weer van vandag af. Dit is ons kinder- en ons tienerbediening. Teen die tyd is al die kinders hopelik al ingeskryf, maar as jy dit gemis het en of nog nie lekker weet hoe dit werk hier, die inskrywing is R100 en dan kan jy nog 'n T-hemp ook bybestel vir R100. Volgende Sondag is daar nog geleentheid vir inskrywings, maar ons het familiediens. Switch begin vanaand met registrasie van 4:30 af en dit is vir al die tieners van graad 7 tot graad 11. Die registrasie kos ook R100 wat al die materiaal vir die jaar insluit. Die aanddiens is dan van 6:00 af. Volgende Sondag het ons oueraand by Switch. Dan kom jy en jou tieners saam na die jeugsel toe en na die diens toe. Ons wyk 'n bietjie af van ons ritme waar die een dominee die oggend en die aand preek met dieselfde boodskap volgende week. Verlien doen die familiediens en ek doen die aanddiens. Hier is die belangrikste datums en gebeure in die volgende paar weke waarvan jy moet weet. As jy 'n fliekboffin is, dan is Vrydag aan die 27ste Januarie net vir jou. Ons gaan die geestelike fliek War Room hier by ons wys. Dit is gratis, maar daar gaan wel etes verkoop word voor die tyd. Dit begin om 7:00. Ons week van gebed skop Sondag die 29ste Januarie af. En ons is baie bevoorreg om hierdie jaar vir Dominee Elise Klit van Melville gemeente in Johannesburg te hê. Sy gaan bietjie met ons gesels oor 'n vriendskap op pad in gesprek met God. Moenie die gebedsweek mis nie. Kevin Leo, wat einde laas jaar by ons sou plaasvind, vind nou Sondag 5 Februarie plaas hier in die kerk. As jy enige verdere inligting daaroor wil hê, dit is in die afkondigings of jy kan gerus by die toonbank 'n draai maak of die kerkkantoor skakel. Ons hoop dat elkeen van julle saam met ons opgewonde is oor dit wat die Here hierdie jaar in jou lewe en in ons gemeente gaan doen. Ons sien ook sommer uit na 'n spesiale preekreeks wat in Februarie gaan begin, maar meer hieroor 'n bietjie later. Ek sien sosiale media is nie meer net vir tieners nie en hou almal van ons ouer mense nou ook ons lyf jonk met Facebook, Twitter en Instagram. Weet nie of dit altyd so goeie ding is nie, maar gaan volg asseblief ons gemeente se Facebook page en die Instagram page. Jy kan ook, as jy die afkondigings of 'n klomp inligting wil hê, op die website 'n draai gaan maak. Daar is nou geleentheid vir die offergawes.